Goedemiddag, welkom bij de eerste uitzending van Net Nog Een Keer. Het is een lekker nawerk bier, kijk op plan bij ons drie, samen met jou. Net zo'n beetje praat over wat gebeur het, wat nie gebeur het nie. En dan eindelijk moet net samen lachen, samen huil soms en in die ding gaan. Ek is Connie, uit die groep. En ek is Kristal. Yes, so vandag praat ons oor daar wel as een ding, ons praat oor die verkiesing. En dan zo'n beetje oor die aanval van die afkorting. NHI, Bella, PIG, EWC. Sal nog een paar ding, soos die tyd nog. As nog een paar in die paal ook. As jy in die paal, ja. So, as jy in die kar is, sit bykie harder, as jy by die huis is, gooi vir jou een bier, of wat ook al jy wil drink, en dan kom drink so met ons net nog eniekie, en dan bespreek ons die nies. Ekker. Goed, so, verkiezing, hy sal op ons, die daas min, vijf verwakel. Yes, ok, die al eerste, ek, vir diegene wat nie weet nie, daar is, dis soos volgende week, verkiezing. Leg het daar op my. Voor die goeders teen die paal is nie, Woordeboek af. Nee, dit is nie soos een reese Black Friday ding. Dit is actually een verkiesing wat wel diezelfde belofte is as Black Friday gemaakt word. Maar die interessante deel, ja, as wel is afslag medies, afslag het wees. Precies dit. Nee, ons is volgende wat weird is, nee, is ek dink is die eerste keer wat ons weet voor die verkiesing is en amper kwart van kiesers sê hulle weet nog even wie om te stem. Is dit een goeie beslag te doen? Hang af. Hang af op wie hulle besluit. So, ek kwart van kiezer, so daar gaan my wiskunde, ons is drie. Ons is drie, so minstens een van ons weet. Ons die weet. Ja, ons die weet. Die ander weet wat die is. Hey, ander weet. Hoor. Nee, maar daar het net nou een paar peilings wat uitgekom het, wat nogal mekaar weer spreek, wat interessant is. Maar kom ons gaan by wat ons begin weet. Ja, so, ek wil sê, want dis, eindelijk kan my sê hoe die prentjie dan verander het. Nou, ja. Die peilings mekaar nou begin weer spreek, en ander wees. Dis, maar dit is actually die interessante ding, Nico, is, laas jaar Oktober, toe was die ANC bo 50 in meeste peilings, actually. En toe met volgehoue pogings deur 'n Warrior en Cavalier vir die Mbalula, wat ek is daar's min goed waarvoor ek so dankbaar is vir sy onbevoegdheid. Daar's min dinge waarvoor Twitter so dankbaar is. Dit is stel. Dis kiele. Is waar. Maar te dank aan volgehoue pogings deur hom het die ANC intussen van die 50 af dan net by die 40 toe gedaal in die meeste peilings. En nou het hierdie situasie, ek dink markdata som met NCI het, gister op eerdgister, het hulle die nietste peiling uitgevoer, by die ANC op 43. Landwijd. Nationaal. Ja, landwijd. Maar dan is al paar... Wat het hulle in die vorige verkiesing gekry? 57, nou 43. Dus een van die peilings, anders sit hulle nader aan 50. So dit, wat het beteken, is, jy kan hom hoor in die verte, sing, die magtige dreuning. Die magtige dreuning van ons gaan ons Springbok kaptein nodig hê van na die verkiesing. Besia koalisie. Besia koalisie coming. Besia koalisie coming on. Precies dit. En dit beteken die ANC gaan in koalisie moet gaan. Die vraag is met wie? Okay, maar ons het jy het gepraat van spesifiek Corrie van Baluna wat nou 'n groot aandeel gehad het, maar MK Zuma natuurlik Konto Wesizwe en Nieuwe speler. Ja, nieuwe speler. Dit is uiteraard dinge verander, wat ek meen... Oud nieuwe speler. Nieuwe speler. Nombok speler. Daar is uiteraard al redelijk groot gewag gemaakt van die opkomst en hoe hulle gaan vaar. Ons weet, maar die constitutionele opnig sê, okay, maar hy mag nie, zo'n pies mag die parlement toe gaan, he. Wieko mag in die parlement toe gaan, he? Man, jong, hy het een misdaad gepleeg. O ja. Onnis. Wat hulle daai... Eerst was Funky uitbraak gehad, wat is een van die wondere in verdagte gymnastiek, wat Kreer sê, so hy is gevonnis vir 18 maanden, en ons weer die wet sê, meer as 12 maanden, en 18 lyk vir jou meer as 12. Maar moet nie jouself blind staar. Nee, nie. Hy was net vir 3 maanden weg gewees, wat beteken, en hy is op medische paar, en hy is op medische paar, wat so prakties, dit sê vonnis, maar moet dit nie as dit lees nie, maar die grond het of het toe nou uiteindelik rede laat C4, wat gesê het, jong, as jy vir meer as 12 maanden gevonnis is, in die laaste 5 jaar, want as dit nie 5 jaar was, ja, dan moet dit tyd verstryk. So, dan kan jy nie parlement toe gaan, he. Ja, wel, van hulle is voor 94 gevonnis, verskuif van na 94. Ok, nou is Zuma's tronk toegesteer, omdat hy... Minachting. Vir minachting van die hoop. So, hier is eintlik iemand wat volgens my nie in die parlement wil, want hy in elk geval in die eerste plek nie baie respect vir die wetgeving van die land. Daar is, as dit die... Hy minacht het. Min van die ANC in die parlement wees, as jy nou in acht neem. Want daar Zuma's... Het is baie hard op die. Die ANC? Ja. Ach, ek is nie so hard soos wat mens kan.
Maar dit is altijd. Ek dink daar was momente wat hulle dit oor hulle self. Hierdie is een van daai jy verdien so 'n bietjie die kritiek wat na jou kant toe kom. Okay. Maar Zuma spesifiek is tronk toe gestuur weens minagting want hy het sê hy soek sy dag in die hof en sê maar kom toe gaan hy no thanks. Don't do that. Hy besig. Not today, Satan. Is there? Ek is okay. So nee, toe sê minagting toe sy tronk toe, maar nou is 'n interessante deel. Hy mag nie parlement. Nee, hy was nooit op pad parlement toe nie kon nie. Hy was nie. Maar hy bly by stem. Maar hy mag ook nie van die stembrief af nie, want hy is tog die leier. Ja. Tennis daai. Die stembrief is laag. So interessant wel, is MK het van laas oor Oktober was dat dit nie bestaan nie. Toe Zuma hulle baie spesifiek 16 Desember op die loodsing van aanvanklike MK bekend gestel. En nou as jy die nuutste peilings kan glo, gaan hulle amper Natal alleen rus. Dit sit op volgens markdata agency se peiling op 47%. Vir die MK party wat eintlik dis 'n stem het hulle gevat kon. Daai is dit een hulle die EFF gaan vernietig. So dat Julius se lunch geëet heeltemal. Maar dan lyk dit of die ANC het geval na so 10-11% in Natal se peiling. So wat prakties gebeur het is die ANC het net skeur. En as die hulle die koek verdeel. Hulle die koek verdeel. As jy wonder hoe die ANC werk is, hulle skep die beeld nasionaal, maar eintlik is dit 'n baie provinsiale party in ons. En Zuma was die ANC in Natal en hy het al daai ouens wat like it. Maar dit ja, dit. Luister, ek MK het 'n PR masjien wat baie goeie werk doen. Elke keer wat Jacob Zuma in die hof verskyn, is dit gratis PR. Hy sing en dans en daar's TV-kameras. Is hulle nie eintlik net meer back as binne goed? Weet, hulle maak 'n groot geraas. So gaan hulle kan hulle regeer. Nee, gaan dit 'n koue geval wees? Gaan dit 'n koue geval wees of gaan dit 'n EFF kan hulle koop met KwaZulu-Natal? Kan dit is ek dink jy net wat kan koop. So kyk, koop se ding se probleem was die ou klassieke, jy kan nie twee leiers hê nie. En hulle het begin met ander vashou en kyk, jy gaan ons saam werk. Dit nie Zuma het al daai mense gou uitgesorteer hulle is. Nou ek was een van die min partye wat voordat hy verteenwoordiging het reeds omtrent die helfte van sy leierskorps geskop. O ja. Die leier word die stigter. Die stigter is die stigter vir Zuma terug. So dis baie sy vermaak so net met die was hy betrokke handtekening was betrokke. Hy's mag gesiele vir Ramaphosa geskop het. Hierdie is waar hierdie sy gemaak so net die ander ding was hoe maar regtig maklik is in 'n hof, so hy het gegaan ek gaan nie die veld op buite hof voer nie. Maar wat meer gebeur het is Zuma het besef dat Kilimbaloa sonderlik onbevoeg is in die ANC veg nou MK se veld tog vir hulle. So jy vat hierdie ouens hof toe, dan wen hulle en dan staan dan net op die plakate MK wins ANC en nou vir jou gemiddelde kiezer al wat hulle sien is oh. Hier is 'n klein partytjie, né? Hulle wen die ANC. Dis geil. Kan jy sien vir al in Natal waar hulle nou al 'n rukkie gatvol is. Ja. Vir Cyril en so voort is hierdie 'n baie aanloklike opsie. Ons sien dit nou nie. Peilingsverstoel maar. Stemdag is dit anders. Polly stadig het my oomlik stil by KwaZulu-Natal. Die Julie 2021 onliste. Die Menseregte Kommissie het destyds bevind dat dit was 'n ondersoek gedoen na die Julie onliste en dit het hulle gesê dit het niks met meer Zuma se toesluitery te doen nie. Is van nog geweld wees. Jy weet, moet ek 'n blikkies bone gaan koop en die kinders tuis hou. Sy mag by toe gaan. Maybe. Het mag sê. Die ma in Pretoria nie. Nee. Vir die eerste keer ongelukkig is daar die risiko man wat ek wou sê die verskil tussen MK en EFF basis. Dis die EFF is jou champagne socialist. Hulle is jou Gucci revolutionary. So hulle een hoe hulle doen is die manne met die horlosies, swetpunt. So dis daar het hulle werklik net geweld gepleeg teen winkelpoppe in 'n H&M en hulle het nie heeltemal geslaag. Oh, ja. As ek het daai video goed van daai ouer winkelpop. Ek lees 4 keer miskop. En toe besluit die revolusie is te hard. Loop my uit. Gaan ek blind. Ja, exact. Nou, shampoo en conditioner verstoor. Nee. Precies al die goedjies. Okay, so is daar kans, is daar 'n wesenlike vrees vir daar 'n realistiese vrees. Nie weet realisties nie, maar daar's 'n kans. Al in Natal, dit kan onstabiel wees. En hierdie is 'n bietjie 'n ander tipe ou. Ja, hierdie is mense wat wel toegang tot wapens het, weet ons. En Natal het 'n geskiedenis van raadslede se loopbane kort in politieke met geweld. So dis 'n provinsie wat politieke geweld nie. Ja, dis met baie gevaarlik was my wijkraadslid daar te wees, nê? Nee, hulle dis amper die gevaarlikste. Maar was daar nie eintlik sê dat afhangende van die uitspraak oor of Zuma dan parlement kan gaan of wat ook al daar moontlik dan al geweld sou kon wees, ja, en sy teen hom was. En kwai dit later ontken. Ja, dit
te sê hulle ons nooit gedryf nie, maar ek dink hulle rekene op. Like, as dis die ding is, as jy nou 'n presidential pardon kry, bedoel is as die president kom en sê nee Zuma, jy is vry kwyt. Nee Zuma. Ja, sê dit nee Zuma, jy is vry. Dan mag die parlement, want dan tel dit. Maar meneer, jy mag al die parlement toe gaan nie, want dan kry nie mens sy oud president voordele. Ook, nee, so hy is 'n baie slim strateeg. Ja. En het te win het. Hy kan dalk nie lees nie, maar hy kan die spel. En dit het ek. Hy speel skaak. Hy steek in die strateeg. Ja, jy hoef nie van hom te hou nie. Hy is 'n uitstekende strateeg. Dis nou bevind hulle, hy mag die parlement toe nie. Hy wou in elk geval nie, maar nou is hy in die situasie wat hy sê, hy is so bang vir my. Hulle moes my 3 keer hof toe vat. Kyk net. Dis 'n baie selfde vibe wat jy by ander politici hoor wat sê, jong, hulle is beklei met my, want hulle is eintlik met jou. En dit beteken, kan deur my. Maar alright, dit beteken, na die verkiesing gaan ons SIA-koalisie gaan moet inkom. Okay. Wat beteken, ons gaan sit met die ANC wat nog steeds die grootste party gaan wees. Maar ook 43. Ja, ja. Dis het, is het keurig aan 45. Wow, daar is niemand wat leer as hulle kreeg. Ja, nie. Maar volgende is DA 20. So jy gaan dan eindelijk nou sit met, ons gaan allemaal sit en wacht om te kyk, wie vra die ANC? Rooi of blauw? Om te dans. Ja, want so nou is die ding, jy kan dit nou al sien, die partij begin so bykie, hulle begin nou mooi maak, lipstick aan sit met, vra ons asjeblief. Lipstick om paard. Ek sal nie name noem nie, maar in sekere gevalle, maar so jy kyk na een paar opties na die verkiesing. Ek dink die eerste wat ons moet bespreek is die Apocalypse coalitie. Ons sê daar die Doomsday. ANC EFF. Ek weet nie of daai twee in dieselfde kamp kan. Toch, sou die ANC sê, en ek verstaan het, kyk, Julius is die probleemkind, maar is ons. So hulle sal hem terug verwelkom. Hulle sal terug verwelkom, hulle het reeds sy belasting van hom afgeskryf, hulle sê, luister, hy is moeilik, is waar, ons weet, hy is studeer ek nie daar, maar hy is nog steeds ons kind, hy kom met die ANC uit, en prakties, om eerlijk te wees, die EFF is eintlik maar net die ANC jeugleed. Hulle is precies dieselfde as hulle was. So hulle is daar soos... Julius nou meer in 40 nie. Ja, maar jeug is 'n relatiewe term in die ANC. Jy kan tot 35 nog die jeuglid gaan wees. Interessant. Jy ek het nou met 'n kolle weke gemis. Sal dit nie sê. Ja, ek stel. Luister, jy praat van peilings, Connie, en van mense wat nie weet vir wie hulle gaan stem nie. Kan 'n mens peilings glo? Geen het vir mense aanduiding van wie om te stem, soos ek sien, allemaal gaan vir MK stem in KwaZulu-Natal, dan denk ek, wacht, ek moet liever ook vir hulle gaan stem, allemaal doen dit. Dit ja, kan ek hierdie goed glo? Van hulle, ja. Dit dan baie af en hulle gedoen word. Kijk, ons allemaal doen peilings ook, dan as jy by 'n braai visvuur sit, en jy het 5 vriende, en jy vra hulle vir wie jy gaan stem, want jy het eindelijk 'n peiling, net nie 'n baie wetenskaplike een nie, maar jy sal na die tyd sê, ja, okay, so... Mark navorsing. Ja, wel, in daai geval is dit nie meer ander type navorsing, maar is dit nie geldig nie, maar dis ook om jy moet kyk na hoe is die peiling. Okay. Is belangrik, en jy het 'n paar wat regtig nie goed gedoen is nie, en dan het jy die markdata peiling is, dis 3000 mense wat hulle gevra het, so hy het nog steeds 'n fout grens. Antwoord jy die foon as iemand bel en sê, het sê, verwy? Nee, so. So wie vra hulle dan? Hierdie is, hulle het in-house interviews gedoen. Na mense toe? Hy na mense toe. En as interview, so dis die een wat ek dink is hulle vra, die ander een is Ipsos, want wat hulle doen, hulle ry, maar hulle vra jy nie vir wie jy gaan stem nie, want in Amerika het hulle bevind by Trump nogal is, niemand wil sê, ek wil die antwoord nie, maar wat Ipsos doen is, hulle geef jou 'n stembriefie, en dan loop jy oor die lokaal. Wow, jy oefen. En dan sê hulle... Volle fan. Ek wil ook sê. Voller en dan tel hulle na. Ok, nou my volgende vraag is, inspireer peilings mense om vir 'n sekere partij te stem? Hulle doen nogal, ek dink mense is geneig, maar ons allemaal... Is die skaap ding? Die skaap ding, maar is ook, jy gaan nou gaan, ek is my partij in elk geval nie in die parlement wil kom nie. Dan wil ek daar ook nou nie vir hulle stem nie. So ek wil vir iemand wat 'n impak kan hê. Die bom squad. Impak hê, definitief. So ek wil daar ook vir hom stem. Maar nou gaan kyk, en die peiling sê vir jou, nee, nie waar nie, ja, ons is op die, hulle is op die Mac. Nie waar nie, hulle is daar. En dis waarmee ouens soos Razem Zanzi en hy sukkel is, hulle probeer aan die gang kom, maar hulle bly in die foutmarge. So
So nou, ja, dink, jy sê wil van die stem, ek stem saam, maar meeste mense gaan, my donge, ek dink is een mors, ek dink meer. Okay, maar goeie, is het dan die ouwens wat deel geword het van die, soos van die veelpartij handfeest, verstaan, maar dit, dit maak het seker aan, vir sekere kiesers ook makkelijker om te sê, okay, maar ons 11 partij in die veelpartij handfeest, ek weet as hulle sekere plekke een meerderheid kan kry, of in nog verdere kondities kan ingaan, maar ek weet tenminste dan, my stem gaan daar een mate van een verskil maak. Okay, so die veelpartij handfeest, dis die klompartije wat by mekaar gekom het, om te sê, ons gaan wat saamwerk na die veel. Ja, yeah, precies die deal is, as ons saam meer as 50 is, sal ons regering. Goed. So uit die klomp, ouds. Okay. Maar ja, dit is die doel van die veelpartij handfeest. Sê, luister, as jy nou nie van John nou, jy geniet nie van John Steenhuizen, jy dink, kom ons sê, jy dink sy oor is te naam, jy wil nie vir hom stem. Dan kan jy vir enig iemand anders in die veelpartij handfeest stem, en jy gaan min of meer diezelfde ding aan die einde kry. Nou, wat is, hulle gaan in die coalitie gaan. Dis die volgende optie, naast die EFF, as die ANC nou nie. So ek het, as die veelpartij handfeest kan staan as een ding, en iemand kan met hulle ook coalitie vorm, as hulle die nodige resultaties. Som, as hulle sien, hulle, as hulle meer as 50 gaan vorm hulle coalitie, anders gaan hulle elkeen onderling. Wat is die kans dat die veelpartij handfeest meer as 50 gaan kry? 0,12%. Ja, ek stel ons, ek dink hier ons, ja, was altyd die kans, maar, as er baie mense sê, hierdie is waarschijnlijk een van die belangrikste verkiesings sedert die aanvang van demokrasie. Mense het baie verwagtinge van wat met die verkiesing gebeur, ons groot opgewondenheid, mense vra daaroor, moedig mekaar aan om te gaan stem, gaan ons net teleurgesteld wees, sal daarop ook gaan. As jy dink, jy gaan, kyk, Baie maar die selfde goud, mense gesê, en toe staan hulle die oogend op, dit niks verander nie. Jy gaan een soort gelijk, sal ons sê, saterdagmiddag braai, jy gaan saterdagmiddag, ons gaan die water wees, agterkom, my magie is waar slag gehad, het kan nie oor na gereg gekom. Wanneer kan ek beerdkrag verwag? Die daar. Dit is as een goeie kak. Nee, dit is wel lekker saam, want daar die winter, soos, yeah, nie is winter, daar is lang om ons nou gesê, ons gaan pas 2 beerdkrag, minstens in die winter, so, gaan nie een verrassing wees, hey? Dis okay, die winter. Goed, so ons is nou meer as 50 daal, Koenie, ek jammer vir in die rede, ons is nou meer as 50 daal al sonder beerdkrag. Ek het ons die gevoel dat die lifte aangehou word vir die verkiesing, kon jou peilings, of nie so baie hou, kon dit anders gelyk, as ons die laaste 50 daal beerdkrag? Ons sê, ja, baie. So wie, byvoorbeeld? Paar goed is, die ANC is een interessante partij. Dit is nie leeg. Dit is nie leeg. Wereldwijd is daar paar goed wat politici sel. Dit is seksskandale, corruptie, en dan nou robbe uitsprake. Maar die ANC bevorder dit. Net so as jy een van hy krijg, as jy die, en dit beteken, dit het geen aanpak, hulle kiesers waarin, oor daar is dit. Hoe kom sien hulle die mens achter die skandaal? Ek weet nie, dit raak, dit het ook paar goed, ANC kiesers is belastingontvangers, dit is die belastingbetaler, nie so corruptie wat leeg word, plan het nie so baie nie. Seksskandale is een baie unieke ding, daar is ons een paar elemente wat hulle gaan met, kan daar vir jou stemme mee. Ja, dis also dalk 'n paar kiesers wat gaan. Was my Leslie Gigaba? Ja, ou Leslie Gigaba, ja. Ah, sy my, hy's nie baie, hy's soos hoog op die lys, op die as jy 'n kieslys, ek het verduidelik. Hoog op ander lyste ook. Hy word in aanvraag op ander lys, dit. Ja, check. Maar die een ding wat al skuif is beerdkrag. As die krag afgaan veral tussen 6 en 8 die aand. Wag, sterend ook kom. Dan aan jou lyf, dit klink vreemd, maar dan is jou gemiddelde ANC kiezer mis hulle seepies en hulle kan nie kos maak. Daai is 'n geweldige, maar dan sit skielik is dit in my huis. Ja, en dis die ding vir ons ook is, en daai labre mens. Corruptie is ver weg, jy hoor nou Almsgate en die kat is gekoop en goed en is echt, wat maar meeste mense weet nie eens eintlik wat die konteks is al. Maar in die of wat 'n vergat is. Ja. Se oorlogskip. Wees al die naam, hoe het hy die precies dit. Ek weet wat het vergat is. Nee, maar nou is die ding, dit raak jou net, dit, jy hoor dit, en jy is kwaad. So as jy nie as soaps kan kyk nie, dan is jy kwaad, en jy stem dat jy wat anders. As jy nie kan, die maak jy aan, as jy nie kan kos maak vir jou kind nie. Well, ek weet, dit maak my ook die Helen. Dan maak het jou, om, ja, want jy het nie noodwendig, geld om takeaways te gaan koop, so, jy is, Nico, ek wil nie noodwendig takeaways nie. Ons, mens wil nie, elke, stel fitness is my passion, Robin Hammer kan nie dat sien. Physically fit. Physically fit. Maar ok. Ek draag so'n stembus. Jy, doen het.
Kan moet die crazy mooi. Kan ek nou my laaste stem bes te dra? Nee, dis die ander ding van hierdie verkiesing wat interessant is. Ons kan by geen ander stempunt stem as die een waar jy is geregistreer. Want onafhanklike kandidaat het bygekom, nou is daar 3 briefies. Okay. En dit beteken in die verlede het jy kyk, ek weet ek het so roete gehad. Ry ek gaan ek by laerskool, nou die tou is lank. Ry jy ouer huis, tou is lank en dan gaan jy in 'n kerk, okay, hierso kan ek stem. Ek dink nie kon nie neem die demokrasie ernstig genoeg op. Nee, ek neem my tyd. Val in die tou. Jy, daar is niks moois aan die oggend 7:00 in die tou staan vir 4 ure wanneer jy die middag 2:00 en 12 minute kan doen nie. Ek gaan stem. Ja, ek verstaan nie. Ons het nie weer 94 beelde in werk. Nee, dis die punt. Ja, dit was daai een keer net was weer 'n swak organisasie waar die tou so lank was. Ek wil sê vir dit. Ook nie hierdie simbool geword van mooi en ja, vrye. Fak weet. Nou, dit was. Ons is nie Brittanje waar 'n tou staan goeie ding. Nee, jy wil nie tou staan. Maar jy kan dit nie vanjaar doen nie. Jy moet by die stempunt waar jy geregistreer is gaan stem. Omdat jy nou onafhanklike kandidaat ook bykom, is dit letterlik nie moontlik. Okay. By ander stempunte jy gaan 'n woordewisseling hê met jou kantoor wat 20 ure laat geëet het. Nee. Lekker. Hoekom kon hulle nog steeds dieselfde doen? Waar destyds en maar jy was dan nou by die provinsie. Jy kon nog steeds nasionaal gestem en jy kon dan nie jou ander stembrief invul nie. Maar so kom ek meen dan kon jy mos dan net hê Dit sny alles nou dis weer sy 3 moet jy nou distrik. Nou maar kan jy dan nie nog steeds hoekom kan jy nog steeds daai nasionale jy kon as jy erns. Jy moes aansoek. Jy moes ek dink ek het ons gedoen vir 'n spesiale stem of dit werk op stemdag. Nee, dis iets anders. Hierdie is jy moes voor self stemmer is hier. Nee. 'n Paar. Hoeveel keer kan ek gaan? Maar hoeveel keer kan jy gaan as 'n goeie vraag? Jy kan probeer. Nee, kyk. Ek of kan jy die probeer kan jou naal afruk en dan gaan jy weer. Nee, dan gaan jy weer. Maar jy moes as jy nie by jou stempunt kan stem nie, dink ek moes jy voor 17 Mei gesê het, "O, ek sien daar nie." En dan het hulle vir jou gesê, "Oké, waar gaan jy wees?" Dan. Is dit is weermag en polisie mense byvoorbeeld wat met dis 'n spesiale stem. Ry, hierdie is letterlik die dis kan vakansie, so ek is ek is baie besig, baie belangrik. Wel, daar's sommige is die buiteland, amper die buiteland. Amper die buiteland. Ek sien nie ek goed iets anders doen. Ek sê kry 'n ander geleentheid. Nee. Ja. Okay, ek weet nie die verkiesing maak my nie baie. Nee, kyk so. Dis belangrik. Ek is bang om stem. Ek is bang om opgewonde te moet. Nee, moenie. Nee, gaan verseker stem. Hou jouself voor, dit gaan of die dans met die rooi rok wees of dit gaan Lorika Raag se blou wees na die tyd. Ah, dis se alles is blou. Of dalk is dit selfs Ken ons iets met geel? Nee. Ek onmiddellik dink kan Jou was geel. Jou pappeltjies. Jou polke tot bikini tyd. Maar een van daai. O, dit is ek kan dit nou net nie sien dit nou. Maar die ANC gaan dit dans maak kort na die tyd. Goed. Die catch is, jy het 14 dae om 'n koalisie te sluit. So vir konteks, Nederland het laas jaar November. Dis nou werkdag. Nee, dis daai. O, daai. So hulle het laas jaar November verkiesing gehou en hulle het nou 6 maande later eerste koalisie. So het hulle nie 'n spartyd gehad nie. Nee, want hulle is gewoond aan koalisie. Is hopeloos ten minste wat eintlik kon. Maar dis omdat ons nog nooit 'n koalisie gehad het nie. Presies dit. Sien wat nie se werk te doen nie. Sien hoe kan daai werk? Kan jy dan uitstel vir so beefers op die uitstel? Nee, jy moet 'n president aanwys en daai goeie aanwys binne 14 dae. 14 dae nadat dit gebeur het, dan moet die parlement saak so. Wat gebeur as dit nie gebeur nie? Dan het jy wat ons vermind hang regering. So jy die ANC wat regeer op 43. Wat beteken dit? Beteken hulle kan geen wet deurkry sonder dat hulle ander partye by het. Dat daar was 'n koalisie in die parlement. Yes, jy doen dan die one night stand koalisie op 'n slag. Korttermyn kry iemand om jou te help met elke stukkie ding wat jy exactly. So ons gaan prakties in tinderpolitiek ingaan hierso. Wat is luister ons kort die begroting. Swipe. Ja, hy swipe rooi, swipe blou. Yes, jy vat ons vir die begroting. En dan vir die president kort ons nou iemand anders. Hy vat ons die EVP by. Dat ons bietjie dis maar uit op sigself. Nee, dit gaan ons is in 'n baie instabiliteit en op. Wat? En dan uiteindelik gaan jy nou agteraf 'n vrye en opsitkerse doen en so voort. En dan na 36 maande dink ek gaan ons 'n Facebook official koalisie kry. Alles nou saam. Dis saam. Die relations is nie complicated. Alright, op die verkiesing so ek dink die opsies is ANC EFF, Wolfit. Ek sien nou dink ek af. Hy bly laat val so maar goed, dit is men. Vrees dit. Maar nie rustig. CDA koalisie dis actually nie onmoontlik nie. En dan of die ANC 'n klomp kleintjies. So ANC feel party aan. Nie net wendig veel per letterlik soos ek trek die ATM en PA en al dies by en ons maak hierdie
weird, ons dans in 'n sirkeltjie situasie, of die deelpartye aanfees wat eintlik 'n regering van nasionale eenheid amper gaan word, wat net is Cyril wat sê, luister, land is in 'n krisis, word almal op die dansbaan nou, dan kyk jy wie staan op. Doen ons die Macarena. Ek vra. Sou dit sou dit 'n lekker scenario wees? Almal op die dansbaan. Die uiteinde ongelukkig is, ongeag wie regeer, daar gaan nie so baie nou verander nie, maar dan redelijk baie oor 5 of 10 jaar. Ek dink dit gaan uiteindelik mense se grootste ontnuftering wees, is dat alles nie na die verkiesing jy waarskynlik werk. Okay, maar daar was iets waarvan daar baie beloftes en gemaak is, en jy het nou gepraat om in landtoue te staan, en dis dan dalk nou woordelik ons voorland, as ons 'n nasionale gesondheidsversekering kry, die NHI, is dat die NGV, maar die meeste mense weet eerder van die NHI. So dit is eintlik baie mense gesê, dit is ook as 'n verkiesingsboekie gebruik, of as hy is ons erg gebruik met die verkiesingsveldtogte deur die ANC. Yes. Om te sê, hoorie maar, sê vir ons, en jy kry gratis mediese sorg, en jy gaan... Nico, dit was die Gautengse premierse woorde. Jy kan na 29 Mei, kan jy by enige private hospitaal instap. Dit was nog voor die NHI onderteken is, en die NHI is nou onderteken. Jy kan by enige private hospitaal instap, en hulle moet jy behandel, en die staat gaan die rekening betaal. Dit was sy woorde. Ja, Christel, so ek weet jou mediese fondse tans, dis regtig. En mense hou nie daarvan nie. En nou kry die belofte na NHI. Gratis. Gratis. Ja. Maar kwaliteit tok. Ja. It does not work. Gratis beteken, as jy belasting en mediese fonds betaal, is het surprise, jy gaan nou vir alles betaal. Dus is e-tol. Is dus e-tol, baie soort gelijk. Ja, gaan het actually gebeur, maar kyk, meneer Rakos maar die pen mag reed, want hy gaan een enorme hoeveelheid hoofdstukke op. Jy kan nie kort. Maar jou... Precies, toch het hy nie al reeds een paar ontvang nie. Ja, hy het. Ja. Maar jou uitdaging is, en dis die frustratie, as ek een jong dokter is nou, dan sal ek regtig wonder oor. Moet ek nou my praktijk oopmaak, of moet ek net Kanada toe gaan? Ek weet nie wat kom nie, en dit is precies die ding, is een verkiesingsfoefie, maar dis basis van jy... Ja, dit is paar reikende gevolge. Dis exactly, dis jy wat soos vir kinderpartijkie nie aanplak tattoos nie, maar rechte tattoos doen. As het oog, is baie oulik, en die foto's like night, maar nou, 3 weke later, kry jy al moeilike oproepe van ouers, wat sê ek, hulle weet. Wanneer gaan dit gaan? Exactly, en ja, die rest van sy lewe, een dinosaurus gaan wees nie, so, tyd. So dis die uitdaging, ek dink as... Ok, so NHI kom, maar nie môre nie. Okay. En daar is nog ruimte om dit in die howe te gaan. Die ding is, stof wat op die afstorm, nie renoster nie. Hy kom, beslis, wel hy is op pad. As wel goed wat hom kan keer, is nog nie finaal nie. Goed. Maar dis nog een hele end weg. So byt vast, daar is nog een enorme veelheid hoofsake wat moet gebeur. En alle ander is die ding gaan, hy gaan nie sommer uit die hof uit kom nie. Hy is reeds eindelijk in... om die metafoor te ook, hy is in ICU. Hoekom praat julle negatief oor NHI? Wil ons nie allemaal met goeie voel? Ons strei nie met mekaar dat ons gezondheidszorgstelsel rubbish is. Openbare gezondheidszorgstelsel op baie plekke. Dus natuurlijk is daar pockets of excellence, is hou baie van dit. Maar eilande van... Uitnemendheid. Daar is baie plekke waar het nie so lekker van, het gaan nie so hard by die klinieke, nie so... Gaan dit nie mense help nie? Man. Ek wil jy allemaal moet... Ja, allemaal, ek verstaan het. Gezond heen. Oké, allemaal moet... Ja, ek wil jy net wenig allemaal betaal. Dit is een basis... Ek wil in hierdie staan een beetje verpend. Basis een mens raak, maar die punt is, die regering het die geleentheid gehad om dit vir allemaal te gee. En kyk wat het hulle daarvan gemaakt. So, hoe gaan die prentjie verander? Dit is eigenlijk met alles so. Ons betaal belasting om een politiedienst te heen. Die politiedienst voorstel om ons te beskerm. Mensen is nie voorstel om ons in te breek nie, maar niks van wat gebeur nie. En om die rede... het die private veiligheidsindustrie tot stand gekom en moet ons ook nou maandeliks betaal sodat ons 'n paniekknopje kan druk sodat ons weet iemand gaan binne 5 minute daar wees en nie 5 dae. Precies dit. So ek verstaan, die ding is die grondwet sê toegang tot gezondheid. Goed. En actually gezondheid. So. Nee, nie minder gezondheid. Nee, nie minder gezondheid. So, mens wil graag hê dit moet beter gaan. Ja. Die weerdeel is die stelsel wat tans daar is, het kan. Ja. Ons sien dit in die Weskaap het werk. Hoe werk het he? Kom werk het nie hier nie. Boos, jy wacht nie wat, maar jy het in Weskaap gesê. Weskaap gesê. Los dit nie. Kan jy self indink, maar kom ek stel het so vir jou, wanneer vingers in die tol eerder as op een patiënt is, dan gaan het moeilik. Wanneer dokters hulle self bemoei met, wel is die dokters nie, wanneer hospitaalbestuurders, eerder hulle eie pensioen pad so bykie, as dat het hospitaalbestuur, dan eindig jy in plekke waar hospitale afbrand het vir 1 jaar, 2 jaar, ja. Stel word. En dit beteken ons sê,
jong NHI is basies jy daag op in jou kombuis. Jy kyk en jy sien ag my goeie, ek het 'n muurprobleem. En jy sê my oplossing hiervoor is ek moet obviously my hele huis loop. Dis net nie 'n ding nie. So jy kan mos die muurprobleem uitsorteer. Jy en in hierdie geval is dit nie 'n muurprobleem nie, dis 'n bestuur en fire nie die kelms. Dis al wat jy moet doen. Fire is kelms, kry hulle stelsel uit. Dan sien dan werk. Maar ek dink is net nog geen van daai eintlik daai oorrol oomblikke want die punt is die mense wat dit wil instel het almal privaat mediese fondse of hulle gaan somme buiteland toe vir mediese. Dis nie waar nie, hulle gaan almal 1 mil toe. Fuck nie meer nie hoor. Hulle het begin van hulle doen. Baie van hulle begin by 1 mil en dan eindig hulle by 1 mil park. Wat wel 'n private hospitaal is. Maar alraai, so ja. Okay, so NHI is nou geteken. Bella is op pad, gaan ons Bella teken. Bella is die konsepbeter oor onderwys. Dis die konsepbeter oor onderwys, maar ek dink man Bella kort dalk 'n bietjie volgende keer wat ons in diepte ingaan. Hoe met meneer Ramaphosa eers nou sou. Jy moet hom eers teken. Hy moet sy pen nog soek. Die kort en die lank van is die ANC wat basies sê geef ons 'n geleide geweer, ons wil dit graag in jou kop hou. En dan sê jy ek is wel gemaklik hiermee, jy's 'n rasist. Waarvan ons doen dit nie, dan sê Angie vir jou, moenie worry nie, ek sal nooit die sneller trek nie. En dan het ons 'n gesprek gehad waar ons sê, weet jy wat sal ons regtig gemaklik maak, is as jy die geweer neersit. Wat sê, nee, ek dink ek gaan dit doen nie, maar ek sal nie skiet nie, nie worry. Jy moet my woord vat. Vat my woord, vertrou my. Nee. Maar dis die breel, as hy hom teken, dan dink ek kan ons meer in diepte gaan van wat is die implikasie. Goed, eers moet ons deur die verkiesing kom. Eers moet ons deur die verkiesing kom, maar ek is nou deur my bier. So ek dink ons moet dalk kry vir jou nog eenetjie. Afsluit. Dis die ding. So wat maak nie saak wat gebeur nie. Ek dink wat kom volgens my realisties en is nou net my eie ding is oor 5 tot 10 jaar gaan ons na die verkiesing terugkyk en sien jy dit was die groot verandering. Want as jy iets soos hierdie het waar koalisies kom, dan outomaties wat gebeur is, die mense wat kan shit doen is die ouens wat gaan shit doen. Nou, dis hoe dit lyk. En die mense wat kan goed doen is nie meer die regering nie en so prakties gaan jy sien hoe die mag en die vermoë afgewentel word. Eintlik spesifiek, die mooi term is mag gaan afgewentel word na vermoë toe. En as jy kyk na ons wat vermoë, dis gemeenskapsorganisasies, dis kleiner, dis buurtwagte, dis ensovoorts. En dit beteken moenie nou onmiddellik groot verandering verwag nie, maar maak vir jouself 'n Google reminder dat jy oor 5 jaar van nou af. Die wêreld eindig nie op 29 Mei. Die wêreld eindig nie, jy het 'n tydkapsule daarop so. Ja, so is belangrik hy eindig nie. Maar hy begin ook nie. Dit is nie, al gaan min verander, goed. En toch gaan alles anders wees. Nee? More of the same, bietjie more of the same. Ek, same song. Oh, same same, but different. But still so. Daai. Op nationale gezondheid. Nationale. Gezondheid.